Om 'n oomblik te deel was die plan van die begin af. 'N Grappie wat jou asem steel en dan net weer te besef, jy leef actually nog die hele tyd. Ek dink die Here het 'n spesiale gebed vir Clarence geskryf. Selfs meer gate is deur hemel gedruk en as jy mooi genoeg kyk, sal jy 'n wens sien verskiet. Kom ons vang 'n paar en plant hulle onder die blou donkiebome vir 'n huisie eendag hier. 'N Tuin en 'n bok en 'n glims van die son wat oor jou skouer loer in die laatmiddag hier. Ek dink ons skryf hom op as Antjie se muur, totdat ons eendag weer onsself hier raak lees en net weer besef wat die plan van die begin af was.